Menlo Akademie bied soveel meer. Ons het die interessantste pakke waar jy kan kies en keer. En koop, natuurlik. Buiten die gewone vakke bied ons op 'n buitengewone vlak gasvrye studies aan. Waar jy alles gaan leer wat jy nodig het om gaste te ontvang op jou eie restaurant se bedryf. Dan het ons ook toerisme. En soveel meer, rekenkunde, bedryfsekonomie, ekonomie, geskiedenis en geografie en nog baie. Jy kan in die rigting of van graad 10 af bepaal. En ons berei jou voor vir die verskil wat jy gaan maak in die lewe daar buite. Jy kan kies in watter rigting jy wil gaan. Maak jy die plan. Mylle help jou drome bewaarheid. En hierdie is die bestanddeel vir jou sukses.